Hier is die ding. Op hierdie presiese oomblik bedrieg jou oë jou. Jy mis letterlik byna alles om jou. Nie net so hier en daar iets nie, maar die meeste dinge in die vertrek waar jy nou sit. Jou kamer is gepak met onsigbare lig, seine en golwe wat jou brein eenvoudig net uitsny. Ons oë is net basiese biologiese sensors, gebou vir antieke oorlewing. Hulle wys ons beslis nie die volle waarheid nie. Die hele heelal is propvol van die elektromagnetiese spektrum. Dit is basies net verskillende soorte onsigbare lig. Ons sien net 'n piepklein mikroskopiese sleurtjie wat ons sigbare lig noem. Die res is heeltemal onsigbaar vir ons. Dink bietjie daaroor. Radiogolwe en Wi-Fi seine vlieg presies in hierdie oomblik onsigbaar reg deur jou liggaam. Sê nou jy kon infrarooi hitte sien. Mense sou letterlik soos gloeiende vuurwesens lyk wat rondloop. Ander diere leef in heeltemal verskillende realiteite. Hulle sien ultraviolet lig, hitte of selfs die aarde se magnetiese velde. Ons het net drie kleurreseptore in ons oë, maar kry die bidspringvaankreef het 'n ongelooflike 16. Wetenskaplikers kopkrap nog steeds daaroor. Ons kan net droom oor watter wilde dimensies van kleur daai wese sien. Maar dis nie net jou oë wat jou bedrieg nie. Jou brein is oortyd besig om die realiteit te filtreer. Jou brein word maklik oorweldig. Om te funksioneer, bou dit bloot 'n vereenvoudigde simulasie van die wêreld vir jou. Hier is 'n skokkende feit. Kleur bestaan nie eers werklik buite die grense van jou eie verstand nie. Dinge weerkaats net golflengtes van lig. Dis heeltemal donker daar buite. Jou brein skep self die kleure wat jy sien. So, as ons net hierdie piepklein breekdeel van die wêreld waarneem, wat presies mis ons nog daar buite? Wetenskappers dink die oorgrootste meerderheid van ons heelal bestaan uit onsigbare donker materie wat ons steeds nie kan opspoor nie. Ons is dalk soos blinde visse onder in die oseaan wat geen idee het dat daar sterre daarbo is nie. Tog, elke keer as ons beter tegnologie of gereedskap uitvind, kraak ons 'n nuwe venstertjie na die ware realiteit oop. Die waarheid is, jy dryf nou deur 'n onsigbare oseaan van energie wat jou brein beswaarlik ooit sal kan begryp. So, onthou die belangrikste punt in hierdie verduideliking. Jou oë wys jou nie realiteit nie. Hulle wys jou net oorlewingsmodus. Wat laat ons met een groot vraag: Watter ander magiese raaisels is tans reg voor jou neus versteek?